Goeiedag, liewe vriende, broers en susters, familie in Christus. Wanneer ons begin met ons feesseisoen, wil ek vanoggend sê dat hierdie is 'n baie belangrike datums op ons Christuskalender. En dis in hierdie feesseisoen wat ons teruggebring word en herinner aan die geboortedag van Jesus Christus. Johannes 3:16 sê, want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy eniggebore seun aan ons gegee het, sodat die wat in hom glo nie verlore mag gaan nie. En dis in hierdie agtergrond waar ons in hierdie tyd waarin ons lewe met soveel onsekerhede kan vashou aan die hoop, aan hierdie geskenk wat aan ons gegee is, 'n geskenk van lewe, 'n geskenk wat vir ons in die bresse tree wanneer daar nie hoop is nie. Jesaja 9:5 sê, vir ons is 'n seun gebore, aan ons is 'n seun gegee. Hy sal heers en hy sal genoem word wonderbaar, raadsman, magtige God en ewige Vader. Die wonderlike van hierdie gedeelte is dat hy is altyd daar en sal altyd daar wees. Ons lewe in 'n tyd van soveel onsekerhede in hierdie wêreld. As ons kyk na die ekonomie, as ons kyk na politiek in hierdie land en as ons kyk na wat rondom ons gebeur, kan ons vashou aan hierdie hoop en met soveel dankbaarheid dankie sê vir 'n geskenk wat aan ons gegee is. En ek wil u vandag bemoedig wanneer ons hierdie feesseisoen ingaan, wanneer ons weer Kersfees herdenk, dink ons nie net aan hierdie geboorte in die stal in Bethlehem nie, maar ons dink aan dit wat Jesus Christus vir ons verteenwoordig en vir ons kom gee het. En ek wil vir u bemoedig vanmôre, as u hopeloos is, as u vanoggend sonder hoop is en as u voel daar is nie 'n uitkoms nie, wil ek vanoggend sê, gryp Jesus aan. Neem hierdie geskenk aan, want hierdie geskenk wat aan ons gegee het, bring vir ons nuwe hoop, nuwe lewe, 'n nuwe begin en nuwe dinge. Ek wil sê, laat ons hierdie feesseisoen ingaan met die wete dat hy is altyd daar vir ons. Mag u 'n wonderlike feesseisoen hê. Die Here seën. Amen.